Before we go into the studio, I've got this exciting news. We've got a competition running in episode 6. If you see any one of these 2 logos on your screen during the program, send the color of the logo to the number in the description box to stand a chance to win one of these exciting prizes. There are 10 prizes up for grabs. Goeienaand ons liewe kykers, hierso weer op die program Basileia Patria op die kanaal We Are Centurion. Ons het vanaand weer 'n geleentheid om ons volgende program 6 aan u aan te bied. Baie dankie vir al die kykers wat gekyk het en ingeskakel het met program 5 rondom die Tax Guru. Dankie vir julle terugvoer ook. Wonderlik om te sien hoeveel mense het ook daar ingeteken. En ek wil jou tog herinner, indien jy vanaand nuut is, op die skakel is daar 'n geleentheid om in te skryf. Klik daarso op subscribe en word ook so deel van hierdie programreeks van We Are Centurion. Wonderlike programme wat uitgesaai word en ons nooi jou uit om deel te raak en deel te neem. Ons het vanaand ons 2 wonderlike mense hier saam met ons. Rashaad en Hilome Jeffrey. Hulle is van Hilome Beauty and Hair Salon. Baie welkom by ons hier so by die program. Thank you, Andrew. Dankie, Andrew. Goed om julle hier te hê en mag dit ook vir julle 'n wonderlike geleentheid wees om oor julle wonderlike besigheid vanaand saam met ons te deel. Ons is dankbaar julle saam met ons. Thank you. Voor ons verder gaan ons net so 'n bietjie terugkyk na 1 of 2 van ons vorige programme wat opgeneem was, net om julle as kykers weer te herinner aan waar ons staan met ons programreeks en ons is binnekort weer terug. Ons is nou gelukkig gewees om net so ietsie te kyk van ons vorige geleenthede, een van die nuwe besighede, Blue Sky Solar Services, baie nuut, maar julle is daarom nog nie so nuut nie, julle is al 'n rukkie aan die gang, en Hilome, as ek reg kan verstaan, daar het 'n klomp goed gebeur met jou persoonlik, laat hierdie geleentheid van die Hilome salon en haar plekkie tot stand gekom het. Vertel bietjie vir die kykers gou net van jou storie so in 'n paar minute. Ja, wel, ek wou nooit in my lewe 'n salon besit het nie, dis verseker. Maar laas jaar in lockdown het die Here 'n bietjie ander planne met ons gehad. Hy het my in die middel van die nag wakker gemaak in lockdown level 5, as ek reg onthou, so 2, 3 uur in die oggend. En net dood eenvoudig vir my gesê ek moet 'n salon oopmaak. Ek was bietjie verward geweest deur hierdie instruksie, want op daai stadium was al die haarkappers en al die skoonheidsterapeute en naaltegnikuste in 'n hofsaak gewikkel geweest, want hulle mag nie gewerk het nie. En ek het Rashaad wakker gemaak en gesê, ons moet 'n salon oopmaak. Die Here sê ons moet 'n salon oopmaak, te veel mense gaan hulle werk verloor. En hy het natuurlik gedink ek is heeltemal mal. Ek het gedink ek is besig om mal te raak en ja, die gedagte het net sterker en sterker geword en soos mens maar is, het ek nie geluister nie en op die 15de Julie laas jaar het ek 'n beroerte gehad en my gesondheid het net agteruit en agteruit begin gaan. En in September is ek na 'n neuroloog toe verwys, gediagnoseer met 'n aneurisme ook. En Rashaad het gesien ek kan nie eers deur 8 ure by die werk kom nie, want my gesondheid het net agteruit gegaan. En hy's 'n besigheidsanalis. So oordat ek net nie opgehou het met ons moet 'n salon oopmaak, ons moet 'n salon oopmaak om hierdie mense terug in werk te sit, nie. Het hy uiteindelik besluit om die syfers vir my te hardloop om vir my te wys, luister, vrou, ons kan nie dit doen nie. Dit is malligheid om ons lewenslange savings te vat in 'n salon in te druk wat nie gaan werk nie. En ja,
het die syfers gedoen en teruggekom en gesê, okay, ons kan dit doen. Ek het die 1 Desember bedank en Januarie het ons Desember het ons, as jy ooit in die salon is, ons dekor is sulke swart en rooi blokkies. Ons het die hele Desember gesit in blokkies verf. Dis die heel eerste ding wat ons gedoen het. Dis ons het blokkies geverf laat ons wou afbreek. Want ons het Rashaad het hierdie idee gehad vir die dekor. Ons het nog nie eers 'n perseel gehad. Januarie maand het gekom en alles het net, die oomblik toe ons die Here se opdrag begin volg, het alles net in plek begin val. Ek kon nie deur 8 ure by die werk kom nie, maar toe ons die salon begin oopmaak, toe kan ek langer en langer ure werk. En nou is ek op 'n stadium waar ek letterlik met 3 ure slaap kan funksioneer, 'n hele dag. En my aneurisme wat ek gehad het, was 'n wye-nek aneurisme, wat jy nie met 'n angiogram kan regmaak nie. So jy kan hom nie met coils of 'n stent regmaak nie. Hy moet open brain surgery kry met 'n metaalknippie wat ingesit moet word. En ek moes maart maand ingegaan het vir my 6 maande scan om te meet, om te opereer. En ek kon nie maart maand gaan nie, want ons het die 1 Maart oopgemaak. So dis jou eerste maand, dis mal, jy moet al jou prosesse in plek kry. So ek het nie maart maand gegaan nie, en Rashaad soos, nee, jy moet gaan vir jou scan, ons moet kyk hoe ver het hy gegroei, dalk moet jy gaan vir jou operasie, en ek soos, nee, ek sal gaan, ons moet eers hierdie plek op dreef kry. En so die eerste week van April het ek gegaan, en die dag na ek gegaan het vir my scan, bel die neuroloog, soos in, mevrou Jeffrey, ek gaan die file toemaak, soos in, hoekom, rekenings betaal, alles, wat gaan aan, soos in, ons kry nie jou aneurisme nie. Soos in, wat? Hoekom? Waar is my aneurisme? Nee, hy is weg. Wat bedoel jy, hy is weg? Hy is weg, mevrou. Soos in, wat bedoel jy, my aneurisme is weg? Wat het met hom gebeur? Nee, ek weet nie. Hoe bedoel jy weet nie? Mevrou, jou aneurisme is weg. Dis 'n wonderwerk. Soos in, hoe gebeur dit? Nee, ek weet nie. Dit gebeur nie. Dis 'n wonderwerk. So, letterlik het die Here my genees van 'n aneurisme, want ek was gehoorsaam. Ons was gehoorsaam. So, dis hoekom die salon daar is. Dis 'n instruksie wat vir ons gegee is. En dis hoekom die salon daar is. Dis hoekom ons slogan Stunningly Grateful is. Oral in die salon is Stunningly Grateful. Die naam op Facebook is Hilome Stunningly Grateful, want ons is stunningly grateful vir al ons blessings wat ons elke dag het. So, ja, in a nutshell, dis die vinnige weergawe van hoekom hy daar is. Rashaad, what a testimony of what Hilome is telling the viewers of this wonderful event that took place. I call it an event, and probably one of the longest events in your life, that you had to sit next to her, support her, and what a wonderful testimony of faith and also of obedience that I hear this evening. But you being a business analyst, I presume there was a lot of up and down and keeping it for myself and strain from your side when you heard Hilome waking you up and say, listen, we need to start a salon. It was total madness. It was, it just something that I could not see happening. Not in the middle of COVID. I think we were on level 5 at the time. And not with the salons closing down at the rate that they did. It was crazy for any business person to think, now's the best time to go and open up a salon. But, you know, we thought about it. I looked into the numbers. I looked into the figures because I was against it. I was against it. And when Hilome got sick, I started to pray really, really hard. And yes, I had some angry conversations with God, I'll be honest. And I had to wonder why is my wife so sickly? Why am I laying next to her at night thinking, am I going to get up next to her tomorrow morning and she's not going to be here? And those were trying times. So
I had a few angry conversations with God in the beginning. And it was after I started to listen. I said, okay, let us get back to the instructions. Let us get back onto the path that we were supposed to be on, which was to open up this business. And I said, Lord, I will have this done tomorrow. Please just give me my wife back. And I have my wife back. And we have a business that is prospering beyond words. It's unbelievable what's going on from a financial or from a fiscal point of view in business. It's nothing but divine intervention. And today, a few months later, here the two of you sit and you are the best witnesses of God's favor and God's grace in a period like this, where so many people out there has just lost faith and hope in what's going on around us in this world. Ons het gekyk na 'n advertensie van die tax guru. Ons het vir Roneldi gehad en sy het haar program was Dinsdag uitgesaai en 'n vrou wat ook 'n pad gaan stap het in geloof en haar eie besigheid begin het so 'n maand of wat gelede, die tax guru. Ek verneem julle het 'n bietjie inligting om met ons te deel oor die tax guru. Hilome? Ja, ek het eintlik vir Ronaldo ontmoet 2 street showers terug, Andrew, en ek en sy het 'n bietjie gesels daarso. Ek en Rashaad het eintlik ander rekenmeesters gehad wat ons boeke vir ons gedoen het. En toe Ronaldo my kontak en sê dat sy haar eie besigheid nou oopmaak, het ons onmiddellik, ek wil nie so ontslaag geraak nie, maar onmiddellik van ons rekenmeesters af weggetree en Ronaldo aangeneem as ons rekenmeester. So ja, sy doen ons boeke vir ons. En ons is baie tevrede met haar diens. Sy is baie competent in wat sy doen. Vaardig. Regte Afrikaanse woordjie daarso. And Andrew, I would also just like to tell the viewers a little bit about Tax Guru. Ronaldo has been absolutely instrumental with regards to business registrations, providing statements with our tax returns, and doing the yearly financial statements for our business. She's been incredible. So I do believe that she has a lot to offer the community. I would encourage any small business out there to get a hold of Ronaldo, get a hold of the Tax Guru, and let most of their financial problems actually just melt away. She's done the same for us. I want to encourage you as viewers, if you listen to two businesses within Centurion supporting each other. This is something that we have always aspired to achieve in Centurion, where we don't have to go further than Centurion to find the necessary support. So please consider what these two are telling you this evening. Ek wil terugkom by julle wonderlike besigheid, Hilome. Die agtergrond wat julle geskep het, is hierdie wonderlike prentjie wat ons aan kan vashou, hoop. Want julle is vandag hier om vir ons te vertel, daar is nog hoop, as jy dit net doen waar jy vashou aan die Here. Maar vertel ons ook, watse dienste lewer julle by Hilome? Waarna het julle gekyk? Hoe het julle by hierdie dienste uitgekom wat julle aanbied vir die gemeenskap? Dit is vir my moeilik om dit vir jou te beskryf. Daar's die gewone dienste wat ons aanbied, okay? Dit is ons doen die hare, ons doen die nails, ons doen die waxing en die massaging en die barber services en ons doen die gratis haarsnye vir alle kinders onder 18 jaar op Dinsdae, Woensdae en Donderdae, want dit is deel van ons gemeenskap community outreach wat ons doen.
Okay. En daarmee hoop ons om market leaders te wees in die haarindustrie. En wat ons daarmee bedoel is, ons hoop dat die ander salonne ons volg. Ons het nou die dag 'n staflid gehad wat weg is by ons, en die salon waartoe hy is, het nou begin om ook gratis haarsnye aan te bied vir kinders. En een van ons ander haarkappers was ontstel daaroor. Ons sê, ouens, wag, dis die plan. Ons wil hê, alle haarsalonne moet dit begin doen. Want die feit is, ons kan net soveel kinders 'n dag help, net soveel kinders 'n maand help. As elke liewe haarsalon in Centurion, in Gauteng, in Suid-Afrika dit begin doen. Imagine hoeveel families ons daar buite kan help. Hoeveel families is deur COVID aangeraak. Hoeveel enkel ma's en enkel pappas is daar buite wat meer as een kind het wat 'n briefie kry wat sê jou kind se hare is te lank vir skool, wat hare moet gaan sny, wat daai 50 of 60 of 80 rand vir ietsie anders kan gebruik. So ons wil hê dat die ander salonne ons moet volg in dit. Ons wil hê dat die ander salonne ons moet volg in die pryse wat ons vra vir vrouens om hulle hare te doen. En die rede daarvoor is, en ons probeer dit huis toe bring vir die ander salonne. In die begin was hulle kwaad vir ons gewees oor dat ons die pryse begin afdryf het in Centurion. Maar hulle sal oor 'n jaar of 2 verstaan hoekom. Want ek het 'n gesprek met die Here gehad op 'n stadium toe die boekings nie ingekom het nie. En ekskuus, ek meng my Afrikaans en Engels 'n bietjie, maar ek seker die viewers sal verstaan. Okay. Ek het vir hom gesê, Here, jy het gevra ons moet hierdie besigheid oopmaak om werk te verskaf. Waar is ons boekings? En hy het my getuig, soos wat jy 'n stoute kind tig. Hy het gesê, waar het ek ooit gesê, dit gaan net oor jou salon en jou styliste. Dit gaan oor alle salonne en alle styliste. Hou op. As hulle pryse afbring, beteken dit, hulle gaan meer kliënte hê en hulle deure gaan ook langer oop bly. En hulle styliste gaan ook werk hê. Stop dit. Daar is meer as genoeg kliënte in die hele Centurion vir julle almal. As ek 'n begeerte in elke liewe vrou se hart lê om haar hare te gaan doen, gaan daar nie genoeg haarkappers wees vir julle almal nie. Of om hulle almal te diens nie. En ewe skielik het ek 'n Rashaad hierdie maand switch gehad. En van toe af het ons boeke net so vol geraak. Ewe skielik. En ons gee nie eens om dat die ander haarkappers ewe skielik die ander salonne se pryse afkom nie. Want dit beteken almal het ewe skielik hoop. Waar hulle 10 kliënte 'n maand gehad het, het hulle ewe skielik 100. En dis goeie nuus. Dis goeie nuus vir almal in die industrie. Dit beteken meer operators het werk. Dit beteken die suppliers kry meer orders. Dit beteken daai suppliers se pakkers in die warehouses, dis 'n ripple effek. Reg oor, so die Here het 'n groter plan gehad as net vir my en Rashaad en ons klein salonnetjie. Met die free haircuts wat hy dis sy idees, dis nie my en Rashaad se idees nie. Dis alles idees wat die Heilige Gees in ons kom lê het. Dis nie ons wat briljant is nie. Dis alles die Here se idees. So, wat se dienste lewer ons? Ons lewer die dienste wat die Here in ons hart lê, Andrew. Dis die dienste wat ons lewer. So, that's in a nutshell. Ja, ons doen nails, ja, ons doen waxes, ja, ons lewer die dienste wat die vrouens wil hê. Alles wat jy moontlik aan kan dink, face peels, facials, al daai tipe van goed, maar meer as dit, ons lewer 'n diens aan die gemeenskap en aan die haarindustrie. Rashaad, with all the services that you provide, you obviously have to do proper recruitment. And I believe you also set a standard on what you recruit, who you recruit, and why you recruit it in the way you do. I believe that's one of your principles that you apply. Tell us a little bit about how do you recruit and how was your experience in this 7-month period for recruiting? It is tough recruiting out there. We have had adverts, we've done a few paid-for advertisements in the social media markets in and around our industry. But our recruitment
remains what our business is based on. We've always, and many suppliers have said, where are you going to find stylists to be in your salon? There aren't a lot. Others are looking for stylists. And the words out of Hilome's mouth didn't even wait. It was always, we're not going to go find them. The Lord's going to send them to us. He's asked us to open up the place. He's going to staff it for us. But in terms of what we've physically done on the recruitment side was to make sure that we get a hold of our local community, was to make sure that we speak to the moms, the dads, the clients, and the guys that are here locally. Because there's this add-on business effect when we start to support local. Not just in recruitment, but when it comes to suppliers, when it comes to any services that we would need, we've started to only go local. And the ripple effect of that has been great because it keeps the local businesses a little bit stronger. It keeps them having another client, hopefully for a very long time. And there's a good vibe about dealing with a local company. Recruitment has been really, really good on our side because we currently have 16 staff members in the salon. It's not the usual amount that you would have in a salon. That's considered big. Normal is about 4 to 5 staff members. So we're very lucky to have 16. And all 16 were sent to us through prayer. That's the truth. Amazing. Just again on if you are connected to the right place in life, things do go different, and especially when it's connected to God. And you know, Andrew, Hilome was talking about services earlier on, and you know, from a physical standpoint, you know, we cut hair and we put makeup on a few of our clients, and we give them a little bit of confidence back, and that is what the business is. It's a salon. So it's about giving them confidence back. And if I can just touch on another service that's actually the prime reason why we are there, and that is to be an ear to the hundreds and in fact thousands of clients. In the last 5 months, we've been extremely blessed enough to see just over 2,000 clients within the salon. And the many people that come in that have all of these different stories in life, and we think, you know, our problems are really bad until you actually get to hear somebody else's. And until we can lend an ear, until we can testify, until we can actually sit down face to face with somebody and say, I know that it's bad right now, but turn to God. It's a spiritual awakening, and so many people walked in and said, a friend recommended me, and so said this, and I'm really here to hear the story about how the salon came about, and can I meet Hilome, and where is she? And it's just such an honor to be a tool within the greater, bigger plan of being fishers of men. And that's what I think our salon is there for. You know, the hair, the makeup, those are like, you know, those are the nice to haves after you've been fishers of men. And if I were to encourage anybody to visit our salon, to come through and experience it, it would be because you'd love to be there and walk and feel what it's like to be in a place filled with a spiritual awakening. Hilome, soos wat jy vroeër verduidelik het van die dienste wat jy lewer, is jy ook in die gemeenskap betrokke. Een van die goed wat jy nou genoem het was die gratis haarsny vir skooliere onder 18 jaar. Ons sien dit ook as 'n manier om in die gemeenskap betrokke te wees. Julle was ook by 2 van ons street showers betrokke, en dit was vir ons wonderlik om julle te ervaar as 'n span wat daar kom deelneem by die haarsnystasie. You've owned it. Jy weet, julle het dit vir julleself geneem. Daar is nie iemand anderste
wat net sommer hier gaan instap nie, dis julle plekkie daai. En wat 'n wonderlike wat 'n wonderlike manier om hierdie gesig te sien van Hilome Salon wat hier betrokke is. Maar ek wil graag hierdie vraag aan jou vra. Hoe belangrik sou jy dit ag vir besighede in Centurion om betrokke te raak in die gemeenskap en die gemeenskap op ander maniere te dien buite jou besigheid? Wanneer 'n besigheid iets goed doen of vir die gemeenskap doen, moet hulle dit nie doen om erkenning te kry nie. Daar moet nie ulterior motief wees nie. So doen dit omdat jy dit wil doen en omdat jy dit kan doen, nie omdat jy 'n advertensie daaruit wil kry nie. So doen dit omdat dit vir jou lekker is. En dit is wat ons kliënte ook encourage. Wanneer hulle daar is en ons praat oor die street shower, byvoorbeeld, ons het al klaar mense wat wil bydra, fisiese goedertjies, want hulle weet nie hoe om by te dra met hulle dienste. Hulle kan nie 'n diens kom lewer by julle volgende street shower nie, of by ons volgende street shower. Ek bedoel, dit is deel van Centurion nou. En nou is dit ander plekke, soos Lodium en Dashboard en al die plekke waar die street shower nou heen gaan, nou laat hy nationwide gaan. Weet, hulle het gesê, asseblief laat weet ons wanneer die volgende een is en waar kan ek goedjies kom aflewer. Maar ons vertel ons kliënte van dit en hulle is meer as bereid om betrokke te raak. So as daai persoon wat 'n enkel persoon is, wat 'n individueel is, kan bekostig om betrokke te raak en by te dra, dan hoekom kan ek die besighede dit net doen nie? Ek en Rashaad het nou die dag daaroor gepraat. Al die groot koöperatiewe besighede wat wil geld mors op onnodige goed, op image, hoekom vat hulle net daai geld en stoor dit terug in die gemeenskap in nie? Dit is waar dit nodig is, in die gemeenskap. Nie op mooi tuine op hulle persele nie. Gooi dit terug in die gemeenskap. Die ou wat voor jou hek staan en bedel, gooi dit terug in daai ouens in. So dit is vir my baie belangrik, dit lê my baie na in die hart. Baie na in die hart, ja. Dit is baie belangrik. En vir ons, vir Rashaad en myself, dis die ding. Dis een ding net om note uit te haal en terug te gee, maar dis iets anders om jou tyd terug te gee. Verstaan, ek en Rashaad en ons praat baie daaroor. Het is moeilik in die begin, waar ons nou is met ons besigheid. Ons kry nie eers tyd vir ons eie kinders nie. En daai ou gesegde van charity starts at home. We don't even have charity at home at the moment, want ons sien nie eers ons eie kinders nie. Maar ons wil ook uitgaan op die strate, saam met julle ouens, en weet, saam gaan komberse uitdeel en al daai tipe. Ons kan nie eers komberse vir ons eie kinders uitdeel nie, want ons sien hulle nie eers nie. Jy is nog besig om die besigheid op te bou. Maar ons kan nie wag tot dit op daai stadium is waar ons dit aan die bestuurder kan los en ons weer fisies betrokke kan raak in die gemeenskap om die tyd te kan afstaan om daai tipe van goeders. En ander besighede wat al reeds daar is, moet daai tyd vat en bietjie gaan insit op hierdie stadium. Verstaan wat ek sê? As jy gevestig is, want nie alle besighede in Centurion is in hulle opbou stadium nie. Hulle is klaar gevestig. So, you know, maar dis my persoonlike opinie. Ek voel net, as jy kan, doen dit. Maar mense, soos ons weet, elke ou is altyd in dit vir homself. Dis ongelukkig hoe die mensdom is. Maar you must pay it forward. Rashaad, you do a lot of marketing for Hilome's. We know that, we've seen it on your webpage, also on the Facebook page. So, talking about that, where are you situated in Centurion? How do people get hold of you? How do they contact you? Share that with the viewers, please. For sure. Andrew, we are at number 257 Jean Avenue. It's Central Office Park, so we're not in a shopping centre. We're in an actual business park. Our Facebook page is Hilome's, Stunningly Grateful. Or you can get to our website, which is www.hilomes.co.za.
You guys have come and blessed us tonight on this program with you've inspired us with your enthusiasm, you've inspired us with the faith and the obedience you have for our Lord Jesus, for our God that we serve. And you have really come and blessed everyone who has witnessed something out of the ordinary which God has placed here in Centurion for us to use. And you've become a beacon to really go to and say, how have you done this? And we want to, this evening, our prayers are that God will provide grace in abundance to you. That His grace will be upon you in your business, your people that work for you, that they will hold on to what they have here. And I believe we're still going to hear a lot of Hilomes in future here in Centurion. Thank you that you've been on the program tonight, and this will not be the last one. We are looking forward to see more of you guys on this channel. And I want to say to the viewers, what a great encouragement this evening, even for you who don't have a business, but just had to hear the story of faith, hear the story of obedience this evening. Thank you for listening. And as we close down, I want to again remind you to subscribe to the channel. We are Centurion, so that you can also tune into our other programs. And thank you for listening, and thank you for watching. God bless you, and have a wonderful evening.